Ja, hartlike goeienaand almal. Dis Vrydag aand. Dit is weer tyd vir in die Tonnel, 'n lekker besige sportnaweek, klomp lekker sport internasionaal en plaaslik. Ek dink baie mense sien uit vir daai groot Bulls Stormers wedstryd. Dit is môremiddag 5:00 daar in Pretoria in die Verenigde Rugby Kampioenskap. Maar ons gaan ook praat oor sokker. Dit is Bruce Neiden wat bietjie gaan gesels met ons. Ook 'n cricket, die Wêreldbeker T20 vir vroue wat voortgaan. Ons hoor wat sê van die Australiese vroue spelers en veral ook Alyssa Healy, een van die sterre in Australië se span. Dan ook golf. Dit is Tiger Woods wat sy mening gee. Hy is die naweek weer in aksie. So klomp lekker sport om na uit te kyk die naweek, maar kom ons spring weg met daai groot rugby op Loftusversveld môremiddag 5:05 om presies te wees. Die afskop daar, dit is die Stormers wat 50 punte het op daai puntelys, 40 punte vir die Bulls. Belangrike wedstryd vir die Bulls, as hulle wen kan hulle nie net die derde eindig of dan is hulle derde op die punteleer, maar ook dan binne bereik weer van die Stormers in die tweede plek. Man wat die beste weet daar is Mike Potgieter, rugbykundige daar van Kaapstad in Suid-Afrika, en vir Mike gevra sommer net die toeskouers se invloed, gaan dit groot wees. Daar word meer as 40,000 mense verwag by Loftusversveld in môremiddag. So kom ons hoor wat sê Mike Potgieter. Hulle gaan verseker in hulle nommers kom en ek dink die bulle ondersteuners gaan staat maak op die feit dat hulle 'n baie trotse tuisrekord. Ek weet dat dit is nou ook al in die 20 wedstryde wat die bulle onoorwonde op tuisveld is. Die span wat die naaste gekom het was juis hier in die Heineken beker rond gewees om 'n tuiswedstryd teen die bulle te wen, maar dit was ook nou met 'n verswakte bulspan in daai wedstryd, maar ook Nessie Stormers 'n baie trotse tuisveld rekord en hulle gaan verseker daai rekord wil verdedig. Ek weet Jake White is nou weer terug in die Bullskamp ook, so miskien bring hy daai X-faktor wat hulle nodig het, maar dit gaan interessant wees want ek wil vir jou sê dat die Stormers het so 'n bietjie die bulle se nommer in die sin van dis nou 4 wedstryde wat die Bulls en die Stormers teen mekaar gespeel het en die Stormers elke keer nie oorhand kry oor die bulle. So die bulle wat verseker daai sal so 'n bietjie daai ketting wat om hulle nek is sal wil afhaal, veral teen die Stormers, maar dit gaan interessant wees. Ek dink dit is 'n wedstryd wat, soos jy sê, daai Noord-Suid derby is altyd verkoop. Die skare is daai ekstra speler wat die bulle dalk nodig het vir al op hulle tuisveld. Ek moet sê, Arie, ek weet nie of omstandighede, weersomstandighede, klimaat en daai tipe goeders so groot faktor vir Suid-Afrikaanse spanne in Suid-Afrika meer werklik is nie. Daar's soveel wedstryde wat gespeel word, soveel rugby wat gespeel word, dat ek dink hierdie spelers is so gewoond om te toer en te beweeg na 'n ander provinsie, ander klimaat en ander omstandighede, dat ek weet nie of dit werklik meer so groot invloed het, soos wat dit altyd gehad het, of soos wat ons gedink het dit altyd het nie. Ja, dankie Mike, 'n groot wedstryd daar op Loftusversveld, 5:05 môremiddag die afskoptyd. Dit is die Stormers teen die Bulls. Ander ene môremiddag, dit is 'n bietjie vroeër, is 3:00 môremiddag, is dit in Johannesburg, die Lions wat tuis speel teen die Sharks. En die punteleer op hierdie stadium is dit in die 8ste plek waar die Sharks is, en die 13de plek die Lions, belangrike wedstryd vir die Sharks. Ek het vir Mike Potgieter gevra as mens na die punteleer kyk, dit is regtig uiters belang vir die Sharks om hierdie wedstryd te wen môremiddag 3:00 teen die Lions, hierso as Mike Potgieter. Ek het bietjie gaan kyk na die punteleer en Leinster wat eerste is op 61, Stormers tweede op 50. So daar tussen hulle 'n wen vir die Stormers gaan hulle verseker nader bring, maar wanneer jy gaan na die laer spanne toe, wil ek amper sê dat hier van 4-5 af, wat die bulle in die 4de plek is en Warriors in die 5de plek is, as jy gaan kyk tot en met vanaf 5 tot en met 8 waar die Sharks lê, is daar regtig 'n 6-punt verskil. So die Sharks sal hierdie wedstryd moet wen teen die Lions, veral soos jy sê na verlede week, of na die wedstryd teen die Stormers wat hulle regtig nog 'n rugby les en 'n pak slaag gekry het op hulle tuisveld, sal hulle werklik wil hierdie gebruik om weer terug te kom en nader te kom aan daai top 5, wat dan nou Glasgow Warriors is in die 5de plek op die stadium. So dis so naby, een wedstryd kan werklik jou seisoen verander. En ek dink dis wat die Sharks sal wil doen vir altyd die Lions, maar die Lions gaan dit verseker nie vir hulle maklik maak nie, want dit is 'n span wat gewys het dat hulle 83 minute selfs kan speel en gaan speel, veral op tuisveld. So die Sharks wat werklik 'n opdraande stryd gaan hê om in die top 5 in te kry, maar hierdie naweek se wedstryd is vir hulle broodnodig om te wen, om net nader te kom aan daai 5 en dan te hoop vir 'n gunstige uitslag tussen ander spanne om jou in daai top 5 te kan kry dalk moontlik.
Ja, dankie Mike. 'n Groot wedstryd môre daar in Ellispark. Dit is die Sharks wat speel teen die Leeu's in Johannesburg. Dan 5:05 in Pretoria, die Bulls wat gasheer speel vir die Stormers. Ek dink daai spanne gaan mekaar môre middag diep in die oë kyk, albei die wedstryde goed vir Suid-Afrikaanse rugby, so in die opbou na die Wêreldbeker in Frankryk later vanjaar. Kom ons gaan na die cricketveld, 'n groot toernooi wat tans in Suid-Afrika gespeel word, die vroue T20 Wêreldbeker. Suid-Afrika, groot wedstryd môre, hulle speel teen Australië in Geberte in die Oos-Kaap en dit is 7:00 môre aand daai wedstryd. Suid-Afrika, die eerste wedstryd teen Sri Lanka verloor, baie druk op hulle nou. Hulle moet eintlik vir Australië wen om weer terug te wees om in die semifinale te probeer kan inkom, maar Australië, die beste span in die wêreld, 5-malige kampioene in die T20 formaat en ook 'n paar dae terug vir Sri Lanka met 10 paltjies geklop. Kom ons hoor wat sê die Australiese spelers van hulle speler Alyssa Healy. Sy is een van die staatmakers in Australië se span en dit is Alyssa Healy wat as 'n wedstrydwenner beskou word. So kom ons kyk met die vergunning van die ICC. 100%, she's a big game player. You just have to look at the T20 World Cup. She was the standout performer in that final, along with Moons, and the 50-over World Cup final. I've never seen an innings like that. She was hitting balls that were going to areas that shouldn't have been going there, but they were just because she was just in some serious form. So yeah, she might not like that phrase, but she definitely is. I mean, semi-final and final turned up in the One-Day World Cup, so 100% big game player. Anytime that there's the trophy on the line, or even if it is just a big game, she's one to usually step up and perform, whether that's with the bat or with the gloves. I can understand why she doesn't like it, because it makes it sound like she doesn't get up for other games, which she absolutely does, but I know she has a fiery attitude when it comes to knockout games and finals, so I'd say she is a big game player, but she's a normal game player as well. It'd be hard to argue against that given her last couple of performances in World Cup finals. But I think Midge just really loves to be a showwoman, really, and she really thrives with the attention on her. She's sort of a bit of a born entertainer, the way that she plays. She's one of those players that when it comes off, it really comes off, and you've got to live with the times that it's not going to come off. She does play that fearless cricket where you're not always going to be consistent, and I think that's the best thing about this side is we know that it's not always going to come off, but when it does, it's fantastic for our team. In the air she goes, and she's picked the right one, up and over. I don't think I'm a big game player, and I hate it. I feel like it's an arrogant term, and I don't want to be associated with that, but at the same time, it's sort of flattering as well. I've been asked that question a little bit as to sort of how you do it or what happens, and I don't quite have the answer, and if I knew the answer, I feel like I'd be the most consistent player in the world, but I really feel like my teammates are relying on me to do something properly and do something well, and I think naturally that really switches me on and gets me really focused on the job at hand. So if I can translate that to every single game, look out, but I'll take the big games for now. Ja, dit is Alyssa Healy wat een van die sterre is in Australiese cricketspan, natuurlik getroud met Mitchell Starc wat ook in die Australiese manspan die snelbowler is en 'n moeilike taak vir Suid-Afrika. Môre middag 7:00, 3:00 môre middag Port Elizabeth of Roberta word bederf. Is dit 3:00 is dit Engeland en Indië wat teen mekaar speel, die twee topspanne in groep 1. En indien Suid-Afrika nie vir Australië kan klop nie, kan hulle dalk nog vra vir 'n groot guns van Nieu-Seeland. Nieu-Seeland speel teen Sri Lanka Sondag. Dit is in Boland Park in die Parel, so hopelik kan Sri Lanka of kan Nieu-Seeland vir Suid-Afrika guns doen en vir Sri Lanka klop. Kom ons vat 'n advertensiebreek en as ons terugkom, dan praat ons sokker.
Welkom terug hier in die Tonnel. Ons gesels nog lekker internasionale sport. Ons gaan nou met Andrew Poelman praat oor plaaslike nuus in Namibië. En kom ons gaan na die sokkerveld toe. Dit is die Engelse Premierliga wat 'n klomp belangstelling losmaak. En 'n groot wedstryd gewees so 'n paar dae terug. Dit was Arsenal wat gespeel het teen Manchester City. Manchester City wat die wedstryd gewen het. Nou is daar groot druk op Arsenal. Hulle was gemaklik voor op 'n stadium. Nou het hulle selfde punte as Manchester City bo aan die punteleer. 51 punte. En dit is die naweek nog weer 'n moeilike wedstryd vir Arsenal. Hulle speel teen Aston Villa en dit is 'n wegwedstryd. Maar die man wat die beste weet, Bruce Naden, hy was ook voltyds betrokke by Leicester City in Engeland. Hy ken sokker en ek het sommer aan die begin vir hom gevra of Arsenal nou so 'n bietjie te veel momentum verloor het, wat is hulle kanse om terug te kom en weer die voortou te neem in die liga. Hierso is Bruce Naden. So much has changed in the last 2 weeks, and that's despite Man City losing to Spurs. But for the first time, Arsenal have wobbled a little. Huge game, wasn't it, in the middle of the week? Man City winning that at the Emirates by 3-1 against Arsenal. Title 6-pointer. I do think Arsenal were a little unlucky. And Jack Grealish, I think, said after the game that he thought that Arsenal played very, very well. Just didn't get the rub of the big moments. But that's what champions are about. They make the most of the big moments, and Man City did that. So yeah, we've got a 3-horse race there. Man United fans will be happy to hear me saying this. I don't think that they're favourites, but they're only 5 points off Man City at the top, 5 points behind Arsenal. We've got a title race on our hands. Expecting all the top 3 to win at the weekend, although Man City are away at Forest. I know Forest have been doing well at home, but I'd be really surprised if they've got enough to get anything against Man City. I think the tricky one's going to be Arsenal away at Villa. What's their mental state like? They'll be fortunate because Villa's confidence will also be a little bit fragile. They've lost their last 2 games against Man City and Leicester. So yeah, I think we could see another shift this weekend, and it's really, really interesting. But Man City, once again, just finding the momentum at the right time. Pep always seems to have a stronger second half than first half of the season. Ja, die mening daarvan Bruce Naden, en tans is dit Manchester City en Arsenal voor 51 punte elk, wat hulle het Arsenal 1 wedstryd minder gespeel, en dan Manchester United is op 46 punte na 23 wedstryde derde, Newcastle op 41 punte na 22 wedstryde. Onder in die punteleer is dit Everton steeds in 18de plek, belangrike wedstryd vir hulle teen Leeds. Leeds is ook daar rondom die relegasie, en ook vir Bruce Naden gevra, wat gebeur alles daar met die stryd om daai laaste 3 plekke te vermy. Hierso is Bruce Naden. Yeah, Everton Leeds, huge 6-pointer. Leeds have obviously just fired their coach. I think Leeds look very, very fragile at the moment. And Sean Dyche is an experienced operator working with the sort of player that he's used to working with. And yes, it's a cliche, but it's a six-pointer. I think whoever loses that game is in huge trouble. I think it's that significant. Everton Leeds, and I'm going to back Everton for that one. And then there's Wolves Bournemouth. I mean, Wolves have shown significant signs of improvement in recent weeks, but Bournemouth are down there. Bournemouth need to get a win, but they're away at Wolves. I think Wolves win that game, and they're putting a good bit of distance between themselves and the bottom 3. So that's also a really significant game down at the bottom. Ja, dankie Bruce. 'n Groot wedstryd daar in die Engelse Premierliga, en dit is Leeds teen Everton môremiddag 5:00. Aston Villa teen Arsenal se afskoptyd 2:30 môremiddag. Nottingham Forest teen Manchester City is 5:00 môremiddag, en dan Manchester United teen Leicester City is 4:00 môremiddag. Kom ons gaan na die golfbaan, 'n groot toernooi op die Amerikaanse PGA. Dit is die Genesis Invitational. 22 van die beste 25 spelers op die wêreldranglys daar in aksie. Groot nuus, Tiger Woods speel weer. Hy het laas gespeel laas jaar met die Britse Ope daar in Engeland. Hy sukkel nog met daai been wat hy seer gemaak het in 'n motorongeluk, veral sy enkel wat sukkel. En daar's aan Tiger Woods gevra of hy kompeterend genoeg is in hierdie toernooi, fiks genoeg is om die toernooi te wen. Hierso is Tiger Woods. I was able to play out of the cart and hit shots and do whatever I wanted, but I just had the endurance in my ankle. And so we've been working on that and getting it to where I can still hit shots, but it's the walking endurance. It's hard. That's something that we've had to work on and walk on
distances, the beach, and just basically stress it out, but also be able to recover by the next day and see how it is inflammation-wise, and then keep practicing. And I may have overdone it a couple times here and there, but here I am. Ja, dit dan die stem daar van Tiger Woods, een van die legendes op die wêreld golf, en hy het nie sleg gevaar nie, 2 onder baansyfer in die eerste ronde van die Genesis Invitational, so hy is verseker kompeterend. Die voorloper Max Homa 7 onder baansyfer. 2 Suid-Afrikaners wat ook daar speel, is Christian Besuitnout, hy het gelyk aan syfer gespeel in die eerste ronde, en dit is Dylan Fratelli 1 oor baansyfer. Rory McIlroy ook tussen die voorlopers 4 onder baansyfer na die eerste ronde. Daai toernooi maak Sondag klaar. Koos wat advertentiebreek, as ons terugkom en kyk ons na wat in Namibiese sport gebeur. Ja, welkom terug by In die Tonnel. Dis 'n lekker besige internasionale sport naweek, ook op Namibië, of in Namibië, ook lekker baie sportaksie, en Namibië se cricketspan, manspan speel ook oor see. Man wat die beste weet, Andrew Poelman, senior verslaggewer by die Republikein. Ons het eers gepraat oor die cricket, en Namibië speel daar in Nepal, hulle manspan, daar is ook plaaslike cricket, klapcricket wat ook gespeel word. Hierso is Andrew Poelman. Soos ons weet, hulle is in Nepal, reeds 2 wedstryde gespeel in daai driehoekige toernooi. Al 2 verloor daarso, eerst teen Nepal en toe teen Skotland, so hulle dan nou nog die 2 wedstryde oor, Saterdag teen Nepal en Sondag weer teen Skotland, en dan het ons nog 2 wedstryde in hierdie groter reeks oor wat hulle dan in Dubai gaan speel teen die Emirate volgende week. So ja, Jan Vryland het ons in die week het hy in die eerste wedstryd waar hy gekolf het, hy ook 'n besering weer opgedoen. So ja, dit is miskien nog steeds 'n bietjie van 'n wolk oor hom of hy weer sal kan speel op die toer. So nou maar bes ons 'n bietjie onder druk om dan op enige punte te kan byvoeg. Top 3 spanne in die algehele reeks van 7 spanne gaan deur om in Zimbabwe 'n kwalifiserende reeks toernooi te speel vir die wêreldbeker in eendag cricket wat dan later in die jaar in Indië is. So as jy nie in die top 3 is, is dan nou 'n langer pad wat jy nog moet volg. So nou maar wees die 3de posisie op die oomblik wat nou nog nie veilig is nie. Die Emirate kan hulle nog verbysteek en Nepal ook met die wedstryde wat hulle nog oor het. As ons miskien net aan oorbeweeg na die klapkriket toe, daar in die klapkriket is daar ook 2 wedstryde die naweek, al 2 in Windhoek, CCD Tigers wat 2 wedstryde dan inhaal. Hulle speel Saterdag op hulle eie veld teen die Welwitja span van die kus. Dit moes eintlik vir die kusspan 'n tuiswedstryd gewees het, maar van hulle velde is nie beskikbaar nie, en dit is toe so gereël dat hulle die wedstryd hier in Windhoek kom speel. En dan Sondagoggend speel CCD Tigers by Wanderers teen Wanderers wat op die oomblik die voorloper in die reeks is. CCD is 3de. Ja, dankie Andrew, lekker klapkriket en Namibië wat in die Nepal in aksie is môre en oormôre. Ook is daar rugby wat nou weer aan die gang is. Dis al vroeg in die jaar, maar daar sal weer 10 aan 'n kant wat gespeel word by United. Daar's 4 Premier Liga spanne wat in aksie is. Dit is Wanderers, United, Grootfontein en Kudus. Hulle het al vanaand begin en môre vol program. Dit maak môre aand hier by 8:00 se kant maak dit is die laaste wedstryd. En daar's ook 'n klomp 10 Reserve Liga spanne wat speel, 3 vroue spanne en môreoggend 8:00 sommer vroeg, maar Rental 1 wat speel teen Wanderers 2. So vroeg is daar al rugby aksie vir die wat wil gaan kyk.
Kom ons gaan op na die fietsry toe. Daar is 'n lekker kompeterende fietsry in Namibië se 4-dag event. Dit is die Poepkewits Megabult, dit is die Tour de Windhoek, weer eens Andrew Polman. Ja, nee, soos 'n internasionale padfiets toer in Windhoek kan my sê, so in en om Windhoek, soos ons weet, elke jaar. So dis weer 3 Suid-Afrikaanse spanne wat hier so in aksie is en wat redelik sterk kompetisie sal bied. Aan die Namibiese kant, die toer wat dan op Vrydag reeds begin het, so oor die 3 dae tot Sondag is dit dan 5 skofte wat afgehandel word. As ons kyk na Saterdag se program so vinnig, so van 7 uur af is die derde skof wat daar in die stad sal wees, 117 km vir die mans en 79 km vir die vroue. Die namiddag is dan eintlik al binnende deel wat altyd daar so rondom die Snyman-sirkel en Poepkewits Megabult se kantoor daar in die stad is, daai kermesse of kriterium wat jy daar sulke baan rondes ry vir 40 minute en dan nog een laaste ronde vir die sprint. So dis daar in die ronde, dis altyd lekker om die fietsryers van naby af te kyk, tussen om die hoeke en dis altyd lekker om te kyk. Laaste skof is dan 77 km daar so om jy af te sluit. Ja, dankie Andrew, lekker groot fietsry wat in Namibië is, die Tour de Windhoek en sterkte aan almal. Daar is ook swem die naweek, dit is by Olympia swembad daar in Windhoek, dis die nasionale langbad kampioenskappe en dit het al donderdag begin en dit maak Sondag klaar. Kom ons gaan na die sokkerveld toe ook, 'n Detmarine Premierliga wat voortgaan, hier's Andrew Polman weer eens. Saterdag die voorlopers op die puntelys African Stars, hulle is op die oomblik met 12 punte voor, hulle dan Saterdag gereis Gobabis toe om teen Young African te gaan speel. Dan een van die wedstryde wat in Windhoek gespeel word, wat daar by die SKB stadion in Olympia sal wees, is tussen Okahanya United en Civics. So hulle het 'n vorige naweek het hulle so 'n halwe wedstryd gespeel wat so kort na rustyd stopgesit is toe dit baie hard gereën het by die Kommersdal stadion. So daar's nog so omtrent 40 minute speeltyd oor. Dit is dan al wat hulle gaan klaarmaak. Die telling is 1-1 tussen daai spanne. En so Okahanya United wat op die oomblik in die tweede posisie op die puntelys is, Civics is 8ste. Dan ook as jy mens kyk na die puntelys, daar so omtrent 7 spanne wat net deur 2 ligapunte geskei word, so na die einde van die seisoen toe, die onderste 3 posisies om gerelegeer te word, wat dan definitief 'n groot stryd gaan afgee om vir spanne om in die Premierliga te bly en nie gerelegeer te word nie. Ja, dan miskien kan ons ook net verwys na Julinho Sporting. Hulle is op die oomblik in die 7de posisie, die klub van Rundu. Hulle dan 2 wedstryde in Windhoek die naweek. Hulle speel teen UNAM wat 9de is Saterdag en dan ook Sondag het hulle ook 'n wedstryd oor teen Tura Magic, alles daar by die UNAM stadion. Ja, dankie Andrew. Ja, dit is die sokker spanne wat ver hy vir al die sokker môre en Sondag wat hulle weer in aksie is. En daar's ook 'n langafstand draf môre. Dit is vroeg 5:30 môreoggend by DTS Sportklub. Dit is Windhoek Harriers se Captains Run. Inskrywings ongelukkig klaar gesluit en dit is 'n 15 km of 'n 30 km. So sterkte vir die mans en vroue wat môre weer die drafskoene 'n bietjie aantrek. En dit is 'n vol program gewees van internasionale en plaaslike sport wat reg oor die wêreld gebeur môre en Sondag en 'n lekker sportnaweek vir almal. Ons gesels weer volgende Vrydag. Groete.